wanneer is iets 'n simplex en wanneer is iets 'n kompleks. Nou dis eintlik heel eenvoudig en heel maklik. Wanneer 'n woord uit meerdere morfeeme bestaan, dan is 'n woord 'n kompleks. Wanneer hy net uit een morfeem uit bestaan, dan sê ons dis 'n simplex. Nou, dit klink verskriklik maklik en ja, dit is eintlik verskriklik maklik, maar om dit te kan reg regte kan doen, moet ons natuurlik weet wat 'n morfeem is. En 'n morfeem moet jy nie verwar met 'n lettergreep nie. 'n Morfeem is die kleinste betekenisvolle vorm wat in 'n taal kan voorkom, in woorde kan voorkom. Ons het foneme Nou foneme is die heel kleinste dele wat daar kan wees, nê. Nee, Koms vat sien nou maar 'n woord soos tafel. Tafel bestaan uit 5 foneme. a F, e n h tafel. Betekend iets? Nee, beteken a iets? Nee. So dis nie betekenisvolle dele nie. Betekenisvolle dele is As ons sê ietsie nou maar 'n woord soos vissie, argementsonthawe, bestaan vissie uit meerdere dele, uit meerdere form, morfeme, nê? Nee, nie meerdere dele net nie, meerdere morfeme. Ja, dit bestaan uit vis en dit bestaan uit u. En nou kan jy vir my sê, ja, maar goed, het u betekenis? Ja, u het betekenis want dit beteken klein, nê? Nee, vis vissie 'n uh, huis, huisie, boom, boontjie, 'n uh, kind, kindjie. Daai 'ie beteken elke keer klein. So hy het te betekenis en daai 'ie is dis anders as die 'ie klank, die 'ie foneem wat ons kry in argumentsontaalwe 'n woord soos Piet argumentsontaal. Goed, so 'n morfeem is daai kleinste betekenisvolle vorm da deel wat ons kry in 'n woord. Baie maklik dis. Vissie is is kompleks want dit bestaan uit vis en u. Tafel is nie 'n kompleks nie want jy kan nie sê tafel bestaan uit taf plus l nie, nê. Nee, uh want dit bestaan nie uit daai dele uit nie. Venster bestaan nie uit vens en ter nie of bestaan bestaande dok val uit meerdere dele. Dit moet ons wel gaan kyk en ons sal net nou daarop terugkom of venster wel inderdaad simplex of kompleks is. Nou, as ek sê f, hoekom wonder ek of venster is simplex of 'n kompleks is, want jy kan sommer eintlik aanvoel dat ons nie venster kan opbreek in verdere dele nie. En ek gaan net gaga hierso stop waar jy nie mekaar moet raak is dat venster kan in lettergrepe verdeel word ven ster of andersom ven ster albei van hulle is moontlik tafel kan in lettergrepe opgebreek word ta vil lettergrepe uit niks moet die morfologie te doen nie lettergrepe die woord lettergrepe en die ding lettergrewe het te make met die ortografie net met hoe ons skryf terwyl die woord silabe met die fonologie te maak het. En watse so onderskeid tref ek nou tussen silabe en 'n uh, lettergreep? 'n Silabe gaan oor klankgrepe, nê? So kom ons vat 'n woord soos balle. Balle bestaan uit twee silabes. Ba l Nee, niemand van ons sê balalala nie, balalala nie. Ons sê bal ba le. Twee silabies, ba le. Maar die woord bestaan uit twee lettergrepe. As jy hom gaan skryf, bestaan hy uit twee lettergrepe. Bal le, twee lettergrepe, bal le. Balle bestaan dan ook uit twee morfeme. Bal een e. So Die lettergrepe is bal l maar die morfeemgrense is bal e. En dit is 'n baie belangrike onderskeid wat jy moet tref tussen silabusse en lettergrepe aan die een kant wat eintlik niks met ons nou te doen het as ons oor die morfologie praat nie. Ons is geïnteresseerd in morfeemgrense. Maar daarbai sal ons uitkom. Terug na venster toe. En tafel Nou sê ek tafel is 'n simplex want hy kan nie in meer dele verdeel nie. Ek sê venster is 'n simplex want hy kan nie in verdere dele verdeel nie. En dan sê ek maar wag, ons sal moet gaan kyk of venster uit meer dele kan bestaan of nie. Hoekom sou ek dit sê? Die onderskeid wat jy hier moet kan maak is dat daar 'n ontsettende belangrike onderskeid is tussen sinkroniese simplekse en komplekse en diakroniese simplekse en komplekse. Sinkronies beteken vandag. Sinkronies vandag. Nou. Diakronies beteken met verloop van tyd. Uh, was dit met ander woorde so om da, um dit dan nou weer te vertaal sinkroniese simplex of kompleks beteken is dit vandag is simplex of 'n kompleks en diakroniese simplex en kompleks beteken was dit ooit in die verlede 'n simplex of 'n kompleks gewees kom ek gebruik 'n eenvoudige voorbeeld ons gaan net nou terugkom na vensterd Kom ons vat 'n woord soos somer. Nou goed, as daar nou twee woorde is in Afrikaans wat my na aan die hart lê, dan is dit die woorde hoekom en somer. Uh hoekom is vir my byna naby aan die lewe want Uh dis deel van my motto in die lewe gewees. Ek glo 'n mens moet altyd vra hoekom. Jy moet nooit net sommer goeters aanvaar nie. Jy moet altyd sê hoekom. En toe kry ek so 4, 5 jaar terug kry ek toe vir die eerste keer in my lewe 'n poodle en toe noem ek hom Hoekom. En toe 'n jaar later is hy vreeslik alleen en so aan en toe koop ek vir my klein miniatuurpoodeltjie en toe noem ek haar Sommer. So ek het twee poodles, een met die naam Hoekom en een met die naam Sommer. Nou, al twee hierdie woorde, hoekom en sommer, is unieke woorde in Afrikaans. Ons kry nie die woorde in Nederlands nie. Nou, is die vraag: is sommer 'n simplex of 'n kompleks? Nou, dink ek jy kan sommer so 'n bietjie dink, sommer is sommer 'n simplex of 'n kompleks? Kan ek dit verdeel in ander dele? Is dit som plus er? Uh Ons weet daai -er beteken gewoonlik iemand wat iets doen, soos 'n werker, swemmer, danser, ens. Maar 'n som 'n werkwoord, so is is beteken sommer iemand wat som Nee, dit beteken dit nie. So ek dink 'n mens half jou intuïsie gaan wees sommer is 'n simplex. En as jy dink sommer is 'n simplex, dan is jy Hier is 100% korrek. Sommer is sinkronies. Is simplex. Vandag is dit 'n simplex. As jy en ek gebruik dit altyd as 'n toets. My ma is so 75 jaar oud. Uh sy's 'n slim vrou. Ehm uh, maar sy is 'n doetgewone huisvrou en 'n tannie van 75. As ek vir my ma vra, bestaan die woord sommer uit meerdere dele dan gaan sy vir my sê nee dit bestaan nie uit meerdere dele nie en daarom kan ons sê sommer is sinkronies 'n simplex goed diachronies as ons gaan soek wat beteken die woord sommer dan sien ons aha dit kom uit die nederlands uit so maar waar dit twee woorde was so maar So sommer kom, sommer kom uit die Nederlandse zo, maar in die twee woorde zo maar het in Afrikaans gewoon aan mekaar vasgegroei. Dis nie eers deur 'n proses van samestelling nie. Dis deur 'n proses wat ons noem samegroeiing, oftewel univerbication, wat hierdie twee woorde aan mekaar vasgegroei het en toe vir ons uiteindelik die woord sommer gegee het. Dieselfde gebeur met hoekom is hoekom vandag 'n simplex of is dit 'n kompleks synkronies simplex my ma gaan vir jou sê nee man hoekom bestaan dit uit uh, uit een woord uit maar diachronies kom dit uit die nederlands uit weereens presies uit so 'n frase uit hoe kom dit dat jy so en so doen hè hoe kom dit hoe kom dit uh um, ons kan seker in Afrikaans vandag nog sê hoe gebeur dit dat jy dit en dit en dit gedoen het hoe kom dit dat jy dit en dit gedoen het, het groei daai twee vir goed vas aan mekaar 'n samegroeiing univerbation en nou kan ons sê hoekom is synkronies is simplex maar diachronies is dit 'n kompleks hoekom sit ek in wonder oor 'n woord soos venster En hier is nog 'n belangrike begrip vir jou om te verstaan: etymologie woordeskat. Etymologie gaan oor die geskiedenis van 'n woord. Waar kom hierdie woord vandaan? Dit is maar absoluut, saam met die morfologie, is dit my gunsteling ding in die hele wêreld om te doen is na die etimologie van woorde te kyk, om te gaan kyk waar kom hulle vandaan. In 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 soos 'n argeoloog te gaan sit met 'n kwassie en met 'n beuteltjie en hammertjie en al die lae van 'n woord af te skil vir en af te haal. Dit is een van die wonderlikste dinge en die heel lekkerste dinge om te doen. En ek gaan vir jou 'n klomp hulpmiddels leer om juis dit self te kan doen. Terug by venster as ek gaan soek in een van my bronne en ons sal net nou daarby kom verfenster in een van my nederlandsse bronne dan sien ek as ek byvoorbeeld die eh uh, nederlands die etimologiese woordeboek van het nederlands eh uh, oopmaak dan sien ek dit kom uit die midde-nederlands al uit was dit fenster eh uh, en dit was fijnstere en feistere en so aan en ons ons vader gaan soek in die latyn was dit finestra finestra um en dan sê hulle die woord het waarskynlik ter vervanging gekom van 'n inheemse woord verklein venster uh, wat ons nog nie kan bepaal nie so ek gaan terug in die verlede in en ek sien sien al in latyn was venster al 'n ongelede woord. En daarom kan ek sê, a, ah, met sekerheid, al het ek gewonder, al het ek dalk getwyfel, ek kon gaan verifieer en gaan soek en ek kan sê, sinkronies en diachronies is venster dus 'n simpel ding.